Witfontein is lig vir die wêreld. Witfontein verheerlik God. En Witfontein bring hoop en hulp vir haar gemeenskap deur juis die Here Jesus te weerkaats in ons wêreld. 'n Missionale uitreik van Witfontein is om elke donderdag vir die afgelope 3 jaar vir haweloses en straatmense die geleentheid te gee om op die kerkterrein 'n heerlike warm stort te kom vang. Met ons spesiaal ingerigte stortwaandjie wat met skenkings en oop harte gekry is, gee ons weekliks so 'n stukkie menswaardigheid terug na nagenoeg 20 haweloses op 'n slag. Die bediening na hierdie spesiale groep mense op donderdae het ons so baie geleer. Die geloof wat te vind is by sommige is asemrowend. Heel wat van die haweloses daag elke Sondag selfs by die kerk op. Ja, natuurlik was ons nou nie fisies die ouens se voete nie, maar word daar geestelik voete gewas, soos die Here Jesus sou wil hê ons moet dit doen. Dit beteken vir my die wêreld. Want was dit nie vir Witfontein nie, het ek nie teruggekeer na my saligmaker en my verlosser nie. Wat 'n voorreg om weer 'n stukkie hoop en menswaardigheid te bring vir mense wat wonder, hoekom sou ek wou wakker word vandag? Wat hou die dag vir my in?